Goeiemôre julle. Ek hoop julle is wakker en dat julle koffie drink en regmaak vir hierdie nuwe dag. Dis Vrydag, dis die laaste dag van die week. En mag julle dan ook uitsien na hierdie laaste werksdag en dan kan die naweek begin. Is lekker om weer hierdie week saam met julle te kuier elke oggend en ek sluit ons week af met 'n versie uit 2 Tessalonisense 3 uit. Paulus is besig om sy laaste woorde te begin praat, maar dan spreek hy hierdie mooi seënwens uit in vers 5. Hy sê, mag die Here julle gedagtes rig op die liefde van God en die volharding van Christus. Wat dink julle is die belangrikste in jou lewe? Of kom ek vra miskien die vraag bietjie anders, wat dink julle is vir God die belangrikste in jou lewe? Ek dink nie dis of jy suksesvol is, of dat jy streng gehoorsaam probeer lewe, of gereeld kerk toe gaan, of bydraes maak, of die armes help nie. Ek dink die belangrikste vir God is jou verhouding met hom. Juis daarom gaan God se wil nie oor jou of my lewe nie. God se wil vir ons gaan oor hom. Dit gaan oor ons verhouding met hom. Hy wil in 'n ewigdurende verhouding met ons leef. So daarom kan ek en jy maar weet, hy sal ons nooit los nie. Nie as ek en jy tydelik ontrou is nie, nie wanneer ons droog maak nie, nie as ons skaam vir hom wegkruip nie. As die groot God so ernstig is oor jou verhouding met hom, dan kan ek en jy regtig net by die Here gaan wees. En dit gaan dan vir ons lekker wees om in daai verhouding te groei, om saam met hom ons pad te loop en gedurig net by hom te wees. En juis omdat hierdie by hom wees soveel vryheid inhou, sal jy nie iets doen wat jou van hom af wil laat wegdryf of jou verhouding met hom wil laat vertroebel nie. God is so erg oor jou dat hy elke oomblik saam met jou wil leef, dat hy jou hart wil hoor, dat hy met jou wil praat, dat hy sy goedheid in jou wil uitstort en dat hy jou in alle omstandighede wil seën. En dit is die versie wat Paulus bid vir hierdie gemeente. Mag die Here julle gedagtes rig op die liefde van God en die volharding van Christus. Volharding beteken dat ek gedurig my verhouding met die Here weer gaan uittoets, gaan uitmeet en gaan aanpas. Mag ek en jy dit vandag besef. Kom ons sluit die week af, kom ons bid saam. Hemelse Vader, u verhouding met my is al wat ek nodig het. Ek vind vrede in daai wete. O Here, kom help my om dan daar by u te kom tuiskom. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle almal. Ek hoop dat julle 'n heerlike naweek gaan hê. Mag julle uitsien na al die familie en vriende en rus en kuiers en wat ook al. En groot seën. Ons praat volgende week weer. Lekker dag. Totsiens.